Les Twin, de elektrostatika stroom en motors. Liks in Gans. Ja, 6. Nummer 6. Elektriese veld ervaar die punt lading P as gevolg van teenwoordigheid van R. En 'n afstand R word 2R. Wat word die veld? So hulle praat van veld en afstand, so jy moet dink aan 'n E formule. Okay, geen. So E is gelyk aan K Q op R kwadraat. En die vraag is, hulle vra wat veld is die veld en die afstand. As die R verander. So jy wat 'n verwantskap omgekeerde eweredigheid. Dis nie twee gevra word. So hulle sê as R kwadraat, wel hulle sê as R toeneem, maar jy weet van jou formule is daar kwadraat in. So as R kwadraat 2 keer toeneem, weet ons van plek E gaan afneem maar 4 keer as gevolg van die kwadraat. Okay, so dit word 'n kwart. So ons antwoord op jou afleiers is D. En 34. Okay, ek sien stroom op die Y. Potensiaal verskil. Dis ohm se wet. Ohm se wet. Okay, en hulle gee vir jou 4 resistors met weerstande. Dan sê hulle die resistor weerstand met die grootste weerstand is. Nee, tweede grootste. Tweede grootste. Maar my vraag is, ek sien die R op my grafiek nie. Nee, krisis, so dit moet seker die helling wees. Okay, maar wat van die helling? Gaan dit 'n R, gaan dit 'n 1 op 'n R wees? Weet nie, dan doen ek wat. Ons gaan ons reguit lyn formule doen. Okay. I is gelyk aan MX plus C. Maar ons moet ons formule herrangskik, want ons I is sê stroom. Kan. Dan is jou reguit lyn is I is MX plus C en daai M is eintlik M op 1 maal X op 1 is 2 breuke en jy het net 1 breuk. So maak dis die een ding en die ander ding o, jy het 'n oorsprong van 0. So ek kan al hier sê 0 want jou C is dan 0. So eintlik wat het jy afgetik? Het nou I afgetik en het C afgetik. Jy sit net met hierdie. Daai. So ek gaan daai ding vir jou 2 breuke maak, maar slim sodat die potensiaal verskil op x se plek staan. Okay. So E is dan gelyk aan O 1 op R en V op 1 plus 0. My krisis. So ons helling is die omgekeerde van weerstand. Dit is die vangplek. Okay. So nou moet jy omgekeerd dink. So in die geval die grootste ene gaan T wees. So die regte ene so almal is omgekeerde weerstand en jy sê hier is jou grootste een. Maar ek vra wie is die grootste nie? Tweede grootste, so S op CC. So hier is die grootste, dan is daai die kleinste nie. Ja. Okay. Lekker. Daar sê. Nummer 39. Generatertjie, wisselstroom. En hulle sê daai troks gewys, hulle wil weet in watter rigting is dit. Stroom. Soos hulle vir jou sê bepaal rigtings waar dink jy? Jou vingertjies. Okay, Fleming se geweertjies. Maar jy het linkerhand en regterhand en die eens vir daai masjien en die ander eens vir 'n ander masjien. Leer my gou. Okay, so regterhand generator, imagine jy trek 'n generator of jy wen hom op regterhand. Okay. So regterhand vir Fleming se generators. So ons wil weet wat is die rigting van die stroom. Okay. So Hyntjie, jy ken jou inligting. So, wysvinger wys, noord na suid. Ja. Hulle sê, hy draai kloksgewys, so dit beteken AB moet opgaan. AB gaan op en CD gaan af. Ok, en jy het nou watter been gebruik? Kom, ons kies AB. Right. So, AB gaan op, so bring jou middelvinger uit, so dit beteken die stroom gaan in die slide in. Ok, so AB is die vloei van stroom. Is daar so ene? Ja, opsie C. As jy nie was nie, dan toets jy net vir CD. Nie moeilik nie. Ja. Ok, nummer 42. Ons gelaaide sfere, P, Q en R. Hulle hou van daai letters. So hulle sê as P en Q naby mekaar is, is daar 'n aantrekking. Ok, so teenoorgestelde ladings na mekaar toe. Ja, want teenoorgestelde ladings trek mekaar mos aan. En dan sê hulle as Q en R naby mekaar is, like hulle niks van mekaar nie, hulle is dood mekaar weg. So hulle het dan eenderselfde ladings. Afstotend. Okay. So wat ons nou moet doen is maar net gaan lees wat hulle soek hierso. Jy toets elkeen. Ja.
So hulle sê P en R het ladings met dieselfde teken. So kom ons gee net vir elkeen 'n waarskynlikheid wat dit kan wees. Okay, so as P en R sê nou maar dieselfde teken het, dan moet Q negatief wees sodat hulle aantrek. Dan werk dit. So P en Q trek mekaar aan soos hulle sê en Q en Nee, dat doen nie. Want dan het ons weer daar so aantrek. Ja, so dit gaan nie werk nie. Opsie A is nie ons opsie nie. Okay. Sorry. Alright, B. P en R het ladings in teenoorgestelde tekens. Kan dit werk? P en R het ladings in teenoorgestelde tekens. So as R negatief is, ja, maar dan gaan Q en R mekaar afstoot en P en R gaan mekaar aantrek. So as ons dit verander na plus minus minus toe. So en dan by. Ja. Ek is by. Daai ene minus maak. Dan yes. Kan daai werk. Dan is daai reg, ja. Okay, ja. En as P en Q en R het ladings met dieselfde teken nie, hè? En D ook nie. Okay. En oh. Okay. Mooi prentjie. Mooi prentjie. Lekker 3D vir julle, hoor. Kan jy gou vir sê dit is nou 'n generator? Wat is die komponente van 'n generator? So die komponente wat ons raak sien is onmiddellik jou magnete, die spoel, jou in hierdie geval 'n sleepringe, maar dit kan 'n kommutator ook hê en 'n gloeilampie. Want ons wil sien daar's ietsie. Daar moet een van 'n meganiese energie op in die gang wees. Daar moet eintlik 'n handeltjie of 'n ding aan die ander kant wees. So, dis 'n generator se komponent. Yes. Nou kan jy nou vir my sê, hulle wil nou weet, jy moet... Ons moet wys wat is die toename... Groter generator kry, beter generator, groter EMK. Maar jy mag nie karring met frekwensie nie, so daar is nou in elk geval nie hardvatselkie nie. Behalwe dit, wat anders kan jy doen om 'n groter EMK te laat... En dan kyk 'n mens na die magneet of die spoel. Want dit gaan verander. Nee. So is daar iets magneet? Verlaag weerstand vir groot oppervlak van die... Nee, okay, so is nie die magneet nie. O, as kan hierdie een doodtrek. Ons kan hom nie. Frequentie. So frekwensie het te doen met spoed van die spoel se draai. Ja, so daar is so gewees het iets met die frekwensie. Okay. Maar dan kyk ons na die oppervlakte van die spoel. Of die windings. Maar in die geval is daar ook nie een afleier met windings te doen. So nou moet ons kyk na die oppervlakte. So as een groter oppervlakte het... Dan gaan ons dan gaan meer magneetvelde deur die spoel. Yes. Gaan hy definitief 'n groter EMK maak. Ja. Okay, wat voel jy oor hierdie? Wat waar hulle elke keer met weerstand kan? Daai ons het nou net die komponente genoem. Nêrens noem hulle iets van 'n weerstand nie, so dit gaan geen invloed hê op jou generator. Stem vir B. Right. En ons laaste ene. Lekker. Dit hoe weet ek dis 'n generator? Hulle praat in jou afleiers van geïndiseerde stroom. Ja. Eigenlijk in die vraag ook, geïndiseerde stroom en EMK. Ja, want is ons maar generators wat vir jou EMK generate. Yes, ok. Nou moet ons net eigenlijk die rechte inlichting gaan kies rondom die EMK en die stroom. Ek, maar die vraag is, as jou spoel so leen, soos hy daar leen, en hy is op pad om anti-kloks. Hy is bykie skyns, hy is bezig om anti-kloks te gaan lê. So hy is besig om 'n posisie te kry wat so gaan. Hy gaan heeltemal plat lê. Yes. Nie meer skuins nie. Hmm. As hy wat gaan in hierdie proses gebeur? So in hierdie proses draai ons die EMK spoel, met stroom. So die EMK gaan definitief toeneem. As ons die spoel draai, so die EMK neem toe en die stroom neem dan saam met dit toe. Okay, maar kom ons begin by die begin. Ha. Wat is 'n generator se beginsel? Elektromagnetiese induksie. En toe leer ons daar is 'n as jy 'n maksimum V het, dan is daar outomaties 'n minimum EMK. Okay, nou daai is belangrik. Ja, hulle is uitfase met mekaar. Dan is hierdie minimum. Yes. So die een maksimum is die ander minimum. Maar en in dieselfde asem is hierdie pink blokkie wat ek nou gehighlight het, hulle is nou weer dieselfde ding. Ja. So hulle is nou weer, nou is met pen daarmee weg. Ek net op die slide. So hulle doen dieselfde. Yes. So as jou EMK op 'n minimum is, is jou stroom ook op 'n minimum. As jou EMK op 'n maksimum is, is jou stroom op 'n maksimum. Okay. Nou hoe weet ek of EMK minimum of maksimum is? Nou het ons eintlik vir die kinders geleer, gaan kyk na jou V. Met die kyk, wat doen die magneetveld? Ja. Met pennetjie, waar is pennetjie daar?
van noord na suid gaan het ons nou so in toe vloei, ja. En sy plat lê, hoe platter hy gaan lê, hoe meer ewewydig hy met die magneetveld lê, yes. Hoe minder word die vee. Vee, ja. Want jy het net vee as hy magneetveld deur die spoel beweeg. Ja. Beweeg. So nou, as hy, en hy is op pad om so te lê, nee. So hy is op pad om minimum vee te raak. Ja. So as hy minimum vee het, weet ons nou, maximum EMK. EMK. En dan ook maximum stroom. So, ons soek nou net, wat gebeur as hy nou lees, soos wat hy lees, ja, so ons kyk nou na ons oranje. Die proces. Yes, so ons kyk na ons oranje. So die EMK word al hoe wat? Meer, hy is vermeerder. So, dan kan ek daai doortrek. Mm-hmm. Ok, en EMK en stroom doen anyway? Dieselfde ding, so, B. Lieflik. Proshy, laaste video, oké. Okay. Ja.